'n hartlike goeiemiddag aan elke luisteraar wat ingeskakel is hierso by ons op Aksie met Reaksie. Ek is Deon En ek is Karen. en dit is so lekker om met julle te kan gesels hierso in Mosselbaai se ateljee waar die weer lekker sonskyn is, warm is en ek wil nie eens weet hoe dit in die ander gedeeltes van die Klein Karoo trek en Kannaland nie en Uniondale. Ek is net baie bly ons het daai lekker windjie wat waai vandag. Absoluut. Die windjie help nogals hierso by die see se kant, maar dit bly nog steeds hittig. Baie warm. Baie. Ja, yes, ek kan net glo. Woensdag, eerste Woensdag van uitsending op Februarie, the month of love. So ek hoop elkeen van julle het al daarom Voel liefdevol. voel reg en het al besluit wat hulle vir volgende week Woensdag vir hulle Valentyns wil gee. En as jy nie het jy dan 'n Valentyns in oog. So ja, ek wil sê, bly ingeskakel dan vir volgende week en Woensdag en luister wat ons vir julle dan gaan bied op die Valentynsdag, die dag wat daar 'n roos gekoop word vir iemand wat jy in die oog het, of 'n boksie chocolates vir iemand wat 'n secret admirer is. So ja, nee, wat ons gaan lekker volgende week gesels oor, maar vandag praat ons oor asemhaling. Ja, dit klink so trivial, né? Dit klink so trivial want ons doen dit elke dag, maar raai wat? Ons doen dit verkeerd. Ja, ons doen dit glad nie reg nie. Glad nie. En dit veroorsaak baie probleme vir ons. Ons gaan deur die hele lysie gaan van al die verskillende gesondheidsissues wat ons optel omdat ons verkeerd asemhaal. Ja, dit is ongelukkige feit en jy kan dit gaan uittoets. Wat lekker is van alles wat jy hoor en wat jy lees, is dat jy alles self kan gaan uittoets en kyk wat werk vir jou en wat werk nie vir jou nie. En jy kan vat wat werk vir jou en jy kan los wat nie vir jou werk nie. So, ek hou daarvan om altyd vir mense te sê, jy hoef nie te glo wat ek vir jou sê nie. Jy moet self jou navorsing gaan doen. Ja, want each one is responsible for his own salvation. So, luister wat ons sê, kyk wat resonate met jou en gaan oefen die, gaan doen jouself 'n guns. Dit maak regtig 'n baie groot verskil. Ek het so 'n paar jaar terug, toe ek net nadat ek een van hierdie kursusse gedoen het ek in 'n situasie beland waar ek blootgestel was aan die elemente en sonder iets warms. En daai asemhalingstegnieke het my gered deur daai tyd. Dit was net regtig, dit was ysig koud en gereën en wind gewaai, dit was net, daai het my regtig gered. So as jy leer om jou asemhaling reg te doen, dan gaan dit jou hele lewenservaring verbeter en jou gesondheid en alles. Yep. En ek moet bysê, dit is nie net 'n geval van jy haal in en jy blaas uit nie. Nee, dit gaan nie daaroor nie. Dit is heeltemal 'n in-diepte ding van hoe ons dit verkeerd doen. As jy nou voorbeelde vat, as jy lekker rustig sit op die bank, gewoonlik haal jy in en uit deur die neus asem, jy's ontspan, soos vlak, ja. En niks kry genoeg suurstof nie. As jy gespanne is, dan is jy geneig om vinniger in en uit asem te haal, selfs as jy oefen ook. Ja. So jy het 'n manier van hoe jy asemhaal, maar dis alles verkeerd. Hoe ons dit perceive as net, jy haal asem, jy kom dit nie altyd agter nie. As jy begin oefen oor die tye van hoe jy dit doen, dan gaan dit 'n groter verskil in jou lewe maak van as jy gespanne is, om jouself te kalmeer, as jy kalmeer is, om jouself 'n bietjie energie te gee en ook dieselfde geval wat jy kan doen. As jy in extreme omstandighede daar sal 'n gedeelte van iets wat ons gesien het, dan as jy gaan slaap, om jouself maklik, om jouself te help om vinniger aan die slaap te raak en jou hartrate rustiger te maak. Daar's baie dingetjies wat vir jou kan help daarmee. So ons gaan vandag lekker daaroor praat, ja. En die tegnieke hoe, so bly ingeskakel hier by ons op Aksie met Reaksie. So vandag gaan ons, soos ons nou so vinnig begin gesels het, ons gaan praat oor iets wat ons elke oomblik van ons lewens doen, sonder om daaroor te dink. Asemhaling. Dis 'n outomatiese liggaamlike funksie, né? Asem is vir die meeste van ons word dit
nie korrek gebruik nie en is nie doeltreffend nie. Ja. Deur die aanleer van korrekte asemhalingstegnieke kan ons geweldige voordele vir beide fisiese en geestesgesondheid kry. Nou kom ons begin deur te verstaan hoe ons asemhaal. Asemhaling is die proses van suurstof inasem en koolstofdioksied uitasem. Wanneer ons inasem, kontrakteer ons diafragma en hy beweeg afwaarts, wat ons longe dan toelaat om uit te brei en lug in te trek. Terwyl ons uitasem, ontspan die diafragma en die longe krimp, wat dan lug uittrek. Ja, so dit is hoekom jy sal sommer voel, as jy asem in, as jy suurstof intrek, dan trek jou bors uit, en as jy uitblaas, dan sak alles terug. Dit is waaroor daai gaan. Ja, ons het verskillende maniere geleer toe ons kinders was. Ek onthou en almal gesê, nee, moenie deur jou maag asemhaal, jou maag moenie beweeg nie, dis eintlik nonsens. Dis eintlik nonsens, is net die teenoorgestelde daar. En as jy deur hierdie tegnieke gaan en deur hierdie spesifieke kursusse en goed gaan, dan leer hulle vir jou presies die teenoorgestelde wat hulle altyd vir ons gesê het. Nee, longe intrek, jou maag mag nie beweeg nie, dis nonsens. Ek dink wat ons moet doen, ons moet eintlik 'n kursus hier reël. Vir breathing, spesifieke breathing tegnieke vir verskillende of spesifieke needs. Ja. Dis wat ek dink ons moet doen. Luisteraars, doen vir ons 'n guns en WhatsApp vir ons of op die studio se nommer. Julle het hom al 06050052693. Ja, of julle kan vir ons op ons privaat WhatsApp stuur 081 869 6090 of 078-082-5725. ja, julle kan vir ons daar WhatsApp en vir ons bietjie sê wat dink julle van daardie idee dat ons so klein event reël, so klein kursusie doen of so dag event reël om vir julle net te leer 'n spesifieke manier om asem te haal vir spesifieke gesondheidsredes of wat ook al jy, net om beter te kan asemhaal. Of jy so ietsie en so ietsie sal belangstel, want dit is regtig baie waardevol vir my gewees. Maar nou ja, om aan te beweeg ook daar, en ek stem saam met jou, dit sal lekker wees, maar ons gaan nou opgaan op, hier is die probleem. Die meeste van ons gebruik net 'n klein deel van ons longkapasiteit tydens asemhaling. Nes ons brein. Jep, ons neem vinnige vlak asem tee in soos borskas area. Dit beperk suurstofinname en voorkom die volle uitsetting van afvalgasse. Oor tyd van swak asemhalingstegnieke lei tot probleme soos hoë bloeddruk, angstigheid, swak fokus en verswakte immuniteit. Ja, jy kan ook sien wanneer mense heeltyd sit en gaap. Dit beteken daar's 'n lack of oxygen. Jy het te min suurstof wat aan jou brein toe gaan. Ja, jou brein kry te min suurstof. So jy gaap, want as jy gaap, haal jy 'n diep teug inasem om te kan jou asem weer uitblaas. Ek het net al ooit gesit in 'n vergadering het jy gevoel dat die tyd wil nie verbygaan nie, wat doen jy dan? Ja, jy sit en gaap want jy's verveeld, jou brein kry nie suurstof nie. So wat is dis behoorlike asemhaling? Die sleutel is om stadig, diep en met jou maag te asemhaal. Ja. Betrek die diafragma ten volle om lug in die laagste deel van jou longe te trek. Asem lank. Bestendige uitasems uit, sodat die abdomen kan kontrakteer en oorblywende lug uitdruk. Dit staan bekend as diafragmatiese of maagasemhaling. Ja, dit klink so. Dis hoe dit klink. Heerlik. En dis nie die wind nie, dit is jy. Ja, en 'n lekker ontspanningstegnietjie is as jy inasem, sê jy asem vir 7 tellings in deur jou neus en jy hou vir 14 tellings, dubbel dit. Hou jy jou asem op en dan laat jy dit uit vir triple, soos vir 21 tellings. As jy 'n rustige hartrate het, as jy nie weet om die tellings te vat in jou brein, tel af so wat jou hartklop gaan. So 1, 2, 3. Net om 'n idee te kry van hoe jy jou telling kan hou en nie net af te jaag nie. Ja, sodat jy lekker kan slaap in die aand of as jy gespanne is, daai werk regtig fantasties. Die inasem 7 tellings op, hou jou asem op vir 14 tellings en dan
stadig 21 tellings uit en dan weer stadig 7 in. Doen dit so 3 keer na mekaar as jy baie gestres is en voel net daai verskil. Jy kan dit sommer nou probeer, dan sal jy sien wat die verskil. Nou, as jy by die tegniek kom, so doen dit, oefen dit sommer so. Oefen dit so lank. Wy 10 tot 15 minute daagliks om diep asemhaling te oefen. Soos wat ons nou vir julle 'n bietjie verduidelik het. Sit regop met die een hand op jou bors en die een op jou maag. Asem deur jou neus in. Voel hoe die maag uitbrei. Asem deur jou mond uit en voel hoe die maag inkrimp. Hierdie sagte ritme help om jou ontspanningsrespons te aktiveer. Daar knoop my tong. Hierdie ontspannings respons word dan geaktiveer, wat kortisol en harttempo verlaag. Dis wat ons nou vir julle gesê het. As jy daai asemhalingsmetode leer vir jouself wanneer jy moet slaap in die aand of wanneer jy gespanne is, dit help regtig om jou te laat ontspan. Ja, dis soos hulle sê, as jy angstig is of jy het 'n gevoel wat jy stres oor iets en jy sukkel om asem te haal, wat sê hulle, wat is die Engels ook gewoonlik, dit sien jy in die movies, dit sien jy op die televisie, het hulle vir jou sê, just breathe. Daar's hy. Ja, diep asemhaal. Ag, ja, ek weet nie wat moet ek maak hierso nie. Jy moet asemhaal. Just breathe. Daar's hy. Diep asemhaal. Diep asemhaling is ook 'n kragtige hulpmiddel om kalmte teweeg te bring. Dis wat ons nog heeltyd vir julle sê. Deur die uitaseming langer te maak as die inaseming, aktiveer jy die parasimpatiese senuweestelsel. Die beoefening van asemfokus kan die stressiklus kortsluit en onmiddellike verligting bring wanneer jy angstig voel. Net 'n paar minute van diep asemhaling kan vir jou gesentreerd kry. Bykomend tot daaglikse asemhalingspraktyk is die gebruik van korrekte tegniek tydens oefening noodsaaklik. Onthou, om deur die neus in te asem en deur die mond uit tydens beweging. Koördineer asemhaling met jou bewegings vir optimale suurstofsirkulasie. Moenie jou asem terughou tydens inspanning nie, aangesien dit bloeddruk verhoog en daai is 'n ding wat deesdae baie plaasvind. Dieselfde met verkeerde kos, vir baie stres, baie verkeerde goed wat jy drink en dan verkeerd asemhaal ook lei na hoë bloeddruk en dit is nie lekker nie. Dit maak dat jy jou kanse vir enige siekte, enige wat is dit, strokes wat jy kan kry, enige probleme van hartaanvalle ensovoorts kan dan lei na daai toe. So ja, asemhaling baie belangrik. Ja, alhoewel asemhalingsheropleiding toewyding vereis, is die belonings uitgebrei. Behoorlike asemhaling verbeter respiratoriese funksie, energievlakke, sirkulasie, spysvertering en postuur. Ja, spysvertering. Dit beteken dit help ook om jou gewig in balans te hou, né? Yes. Regte asemhaling, dit help ook om pyn, depressie en inflammasie te verlig wanneer dit korrek gedoen word. Maak bewuste asemhaling deel van jou roetine en geniet die voordele vir beide verstand en liggaam. Nou, ek hoop hierdie oorsig motiveer jou om meer aandag te skenk aan jou asemhaling. Begin deur jou patrone reg deur die dag dop te hou. Wanneer jy vlak borskas asemhaling opmerk, gaan stadig oor tot traer, voller maasasemhaling. Met verloop van tyd sal gemaklike asemhaling jou nuwe normaal word. Ja. Luister na jou liggaam. Baie belangrik. Dit kommunikeer altyd deur die asem. Dit is so. Jy kan hoor wanneer mense gespanne is en wanneer hulle jy kan eintlik die hele situasie of die energie waarin daai persoon verkeer, kan jy hoor oor hoe hulle asemhaal. Ja. Jy kan dit heeltemal opdaal. So 'n bietjie meer vir julle te gee, het ons 'n stukkie van Jay Shetty opgetrek waarby hy meer praat van hoe jy dit toe kan pas, wat jy kan doen en hoe om asem te haal, selfs vir die wat in sport deelneem. Mense dink altyd 'n atleet is fantasties met asemhaling. Selfs hulle het almal 'n training nodig. Ja, so luister hierna. So if I was to be someone who's listening to this now, driving in my van on my way to work this morning, and I see a lot of people in their vans driving, listening to the podcast, what would you say is a really good, just a first step to investigate for themselves, subjectively, if meditation can add value to their life? Where would they start? Yeah, I would say that the first thing you want to do is put something in your schedule, in your calendar, which is time for you. If you look at your schedule, you would never cancel an important meeting with someone else
but we don't even schedule one with ourselves. There is nothing in the calendar that's time with myself, time for me, time for you, time for just this whole thing that's going on right now. Literally put it in for 5 minutes a day. If you can't do 5 minutes, do it for 2 minutes a day. Just put it in there, because if you start putting that in there, you might then tomorrow go, okay, well, what am I going to do with this time? I've got 5 minutes. Wow, okay, what am I going to do with it? So start putting it in there. That's the first step. The second step, I would say, is definitely focus on your breath. I think the breath is just something we can all relate to. It's tangible. By the way, athletes have to learn how to control their breath. Musicians have to learn how to control their breath. Whether you're Adele or whether you're a football player, you have to learn how to breathe in order to perform. Me, you, and everyone, we're all athletes in different ways. We all use our bodies. We all use our minds, whether you're a business person or whether you're an actual athlete playing on a court or a pitch. But are you saying that I don't know how to breathe? I am saying you don't know how to breathe. Yeah, and not you specifically. I'm saying that most people don't know how to breathe. And I didn't know how to breathe until I was taught how to breathe. And I know that sounds ridiculous, but how many times a day do you get out of breath? I know there's times of the day that I get out of breath. How many times of the day do you feel that when you're experiencing an emotion, your breath changes? Like when you're crying or you're sad or you're upset, your breath changes. When you're happy and elated, your breath changes. So our breath is connected to every single emotion. So if we want to navigate our emotions in our life, we have to train our breath. So I would just say to everyone, take out 2 to 3 minutes and just take a moment to breathe in and out, and breathe in for 4 and out for 4. Just try it as simply as that. Now, if you're someone who struggles to get to sleep, which can often be something that I think everyone struggles with, that's when you want to breathe out for longer than you breathe in. So if you're breathing in for 4, breathe out for more than 4 to relax and rest your body. And if you're one of these people that goes, Jay, I've got, like you said, I've got to do a delivery today. I've got to run to this meeting. I've got to get to this. And you need more energy, breathe out for less time than you breathe in. So you may breathe in for a second and breathe out for a millisecond. It's a really sharp breath out. And if you do that, you'll feel this pumping energy in your body. And so to me, these are really practical tools that I think we all need to sleep. So everyone knows their meditation for sleep. We all need to get energized. So that's a simple meditation for energize. And we all need to just feel like we're not rushing. Yeah. So I think those are hopefully quick things that feel practical to anyone and everyone. Yeah, I mean, I think my natural position on things is to be a little bit of a skeptic. And when I was in Indonesia the last time, my girlfriend brought me to see a breathwork coach. And before we did the breathwork, he explained it to me. And so this is as a logical guy like I am, the explanation matters a lot. Yeah. And he was talking to me about how we pretty much live most of our lives these days because of the overstimulation, because of the stress, because of the screens, in this kind of like permanent state of fight or flight. Mm-hmm. And when you look at what happens in fight or flight, and I studied biology, I know what happens to the body anatomically and physically, what happens to your digestive tract. And I mean, this is what a lot of people say when they say I'm nervous and they've lost their appetite. That's your body preparing and keeping the minerals and nutrients it needs to expend energy to help you in a situation on the Serengeti when a lion is running at you. That's a very prehistoric, innate part of our conditioning. And we do live on edge. Our notifications run our lives and all of these things. So when we think about why people might be getting a little bit more anxious day to day, it's probably because we're living in like a heightened state of fight or flight. And one of the things that happens in fight or flight as well is your breathing changes. So yeah, and then I think about the moments where I'm feeling a little bit stressed. And one thing I've done, it's so funny, my head went straight to New York City, is I'll stop and I'll just go, and whenever I do that, someone turns to me and goes, are you okay? Yeah. They always go, okay, I'm fine. I'm just... You're like I am now. Yeah. But no, I completely agree. And I think it's one of those things that I think everybody listening, regardless of who you are or how much of a tough guy you are, you should definitely... Well, you're a tough guy, Steven, so you know. Not really. No, not really. No. I'm a bit soft, okay, around the edges. En soos julle vroeër geluister het wat ons hoor het hoe Jay Shetty gepraat het van die motivering en hoe jy jou asemhaling kan doen en die tyd wat jy moet spandeer om dit te kan oefen. Dit is baie belangrik. Baie belangrik en ja, so wat as jy nou ingeskakel is hierso, ons praat vandag oor asemhaling, die tegnieke hoe en wat goed is vir jou om dit te kan doen. So Karen, wat word alles benadeel in jou liggaam wanneer jy reg of voldoende as jy nie reg of voldoende asemhaal nie? Verlaagde suurstofvlakke. Sonder voldoende suurstof kan jou selle nie optimaal funksioneer nie. Dit kan dan lei tot uitputting, swak konsentrasie en kognitiewe probleme.
Swakker immuunstelsel. Die immuunstelsel benodig suurstof om infeksie te beveg. Swak asemhaling kan jou vatbaarder maak vir siektes. 'n Toename in streshormone. Swak asemhaling aktiveer die simpatiese senuistelsel wat streshormone soos kortisol vrystel. Dit kan angs en depressie veroorsaak. Ek weet van so baie mense wat angsaanvalle kry. So baie mense En jy kan dit voorkom net om reg asem te haal. Ja. En dis iets wat geoefen moet word want ons is nie reg geleer met hierdie goed nie. Iets wat net op die brein opgekom het. Ek gooi dit sommer nou hierso in. As jy daai vroeë oggend opstaan, praat van vroeë oggend, dis so 6uur, 7uur se kant. Of jy gaan by 'n bakkery, of jy gaan by 'n Spur of 'n restaurant, of jy kry 'n lekker koffiewinkel wat net daai vars aroma het. Wat doen jy normaalweg? Jy sê Awesome, ja. ja, al lekker tot daarbo en dan dit ruik lekker. Nou as jy daai fokus om dit meer ook te doen, gaan jy al klaar outomaties jouself begin rustig kry met daai. As jy wakker word in die oggend, ja. Net lekker. voor Dis jy is gaan daai the fresh breath of a new day. Fyn. Ja. Dan natuurlik nog 'n groot ding waarmee baie mense sukkel is hoë bloeddruk. Onvoldoende suurstof en verhoogde spanningsvlakke kan arterieë vernou en bloeddruk verhoog. Dan nog 'n groot ding. Al hierdie goed is baie groot goed vir ons almal want ek sien dit op 'n daaglikse basis. Slaapversteurings. Swak asemhaling kan slaapapnee en rusteloosheid veroorsaak wat slaapgehalte benadeel en dan is jou hele dag alles opgevoeder want jou brein is muf en jou Dis soos waar die gesegde inkom, jy het die verkeerde kant van die bed uitgeklim vanoggend. En jou meer is kort ensovoorts en jy kan nie lekker dink nie en jy niks funksioneer lekker nie. En almal maak jou geïrriteerd en kwaad. Ja. En dan nog 'n groot ding hoekom so baie mense sukkel met hulle gewig ook. Dit veroorsaak spysverteringsprobleme. Die maag en darmes benodig suurstof, soos alles in jou liggaam. Swak asemhaling kan probleme soos hartbrand, dis nou direkte vertaling van soeibrand, heartburn, indigestion en constipation veroorsaak. So slegte spysvertering en constipasie wat beteken, ons gaan dit nou sommer Afrikaans noem, hartlywigheid, jy sukkel met jou maag. So begin net jou asemhaling reg oefen en jy gaan baie minder probleme in jou lewe hê. Dit kan spierverkramping en pyn veroorsaak. Onvoldoende suurstof na die spiere kan krampe, styfheid en kroniese pyn veroorsaak. Jy kan baie geld spaar nommer 1 net aan al die medikasies wat jy kan weggooi as jy reg asemhaal. Swakker atletiese prestasies, soos Deon net nou gesê het, selfs atlete moet leer om reg asem te haal om optimaal te kan funksioneer. Nou deur laer energie en spierfunksie te veroorsaak, kan swak asemhaling fiksiteitsvlakke en uithou vermoë benadeel. Nou, wat is die voordele? Sê vir ons bietjie. Jy kan nou vir ons sê wat is die voordele van asemhalingsoefeninge? Dit klink lekker. Nou veral daai wat jy die verkeerde goeters wat met jou kan gebeur as jy nie reg asemhaal nie. Kom ons kyk wat is die voordele. Dit verminder stres en angs. Diep asemhaling aktiveer die parasimpatiese senuweestelsel wat die ontspanningsreaksie insuleer. Dit verlaag stresshormone soos kortisol. Dit verlaag bloeddruk. Diep asemhaling moedig ontspanning aan, wat bloedvate oopmaak en bloedvloei verbeter, wat bloeddruk verlaag. Verbeter respiratoriese en hartgesondheid. Dit verhoog suurstof versadiging van diep asemhaling bevoordeel die hart en longe. Verhoog energievlakke, wat ek dink baie mense nodig het. Veral soos ek net vroeër genoem het, as jy in daai Zoom meeting sit, of in 'n meeting sit en jy voel of in die skool sit. En dit is warm en jy kan nie asemhaal en jy sukkel en jy raak moeg en jy weet nie hoekom nie. Meer suurstof na die selle beteken meer cellulêre energieproduksie. Behoorlike asemhaling lewer voedingsstowwe doeltreffend. Verbeter fokus en konsentrasie. Nou stadige gemete asemhaling verhoog alfa breingolwe wat geassosieer word met kalm fokus. Dit bevorder bewustheid. Fokus op die asemanker jou in die huidige oomblik. Stil afleidende gedagtes. Nou dit help ook vertering, soos Karen vroeër genoem het. Diep optimale asemhaling stimuleer die vagus senuwee wat vertering en
volatiliteit aanhelp. Stel opgekroopte emosies vry. Diep uitasems vergemaklik die vrylating van begrawe of vasgesteekte emosies. Nou om daai lekker emosies uit te haal. Ons gaan nou op die tegnieke kom wat jy dit kan doen. En selfs, ons het al 'n paar video's gekyk, paar mense al mee gesels, net deur 'n sekere manier van hoe jy asem uitblaas as jy kwaad is, laat sommer daai hartseer en trane uit jou oë uit van die emosies wat dit was. Ja, let it go. Let it go, ja. Dit verbeter gereelde asemhaling, bevorder die liggaam vir rustige slaap en dit verhoog immuniteit. Verminderde stres van asemhalingsoefeninge beskerm teen stres geïnduseerde inflammasie. Sien wat ons van praat, van baie geld spaar as jy net reg asemhaal. Ja, en dokters en tyd af van die werk en alles wat net moeilik is. So nou gaan ons bietjie oorgaan om op 'n lekker musiekbreek, sodat jy 'n kansie kan kry om jou pen en papier te gaan haal, want ons wil vir julle so 'n paar asemhalingstegnieke gee, wat dit vir julle makliker gaan maak om al daai geldjies te spaar, om al daai siektestoestande en dis-ease dingetjies wat ons so pla, beter te kan hanteer. Huiswerk. Ordentlik asemhaal. Ja. Ek hou daarvan, ons stel etiket huiswerk gehad, nou gaan ons 'n asemhalingshuiswerk doen. Maar eerste, 'n musiek. Ons is nou weer terug hier by julle net hier op Eden FM, Your Voice in Paradise, Aksie met Reaksie. Breathing van Prime Circle. Nou, alles om net lekker asem te haal, hoe jy asemhaal. En ja, ons gesels lekker nou oor ons het gesels oor die voordele en nadele van wat asemhaling vir jou kan doen. Nou Karen, vertel ons 'n bietjie meer van die asemhalingstegnieke. Ek dink ons elkeen is entoesiasties om te luister. Ek hoop julle het nou julle pen en papier gaan haal intussen, of sit net jou foon op record. Nou diep asemhaling beteken jy haal stadig in deur jou neus. Jy voel jou maag uitbrei. Asem dan stadig uit deur saamgetrekte lippe. Herhaal vir 5 tot 10 asemhalings. Dit help om die parasimpatiese senuweestelsel te aktiveer om kalmte te bevorder. Ek het net nou ook vir julle gesê, inasem 7 tellings deur die neus, hou jou asem in vir 14 tellings, stadig 21 tellings deur die mond uitasem. 3 keer van dit en dit is fantasties. Nou die 4-7-8 asemhaling is nogal 'n oulike tegniek. Jy asem in vir 4 sekondes, hou vir 7 sekondes in en asem dan uit vir 8 sekondes. Hoe langer jy uitasem, dan aktiveer die vagusnerve om angs te verminder. So herhaal vir verskeie rondes. Jy sal weet wanneer jy beter voel, veral vir die mense wat met angsaanvalle sit. Vierkantige asemhaling noem hulle dit. Square breathing. Asem in vir 4 sekondes, baie maklik om te onthou. Hou in vir 4 sekondes, asem uit vir 4 sekondes en dan hou jy weer vir 4 sekondes. Die vierkantige asemhaling deel. Dis gelyk in en uitaseming en dit skep 'n gevoel van ritme en beheer. Om net jou wanneer mense soos epileptiese aanvalle of so ietsie ook kry, of jy sien iemand is besig om 'n stroke te kry, iets is nie lekker nie, dan help dit net om jou asem ook te reguleer. So daai gaan help, jy kan vir mense help, asem in, 4 tellings, hou vir 4 tellings, asem uit, net om daai asemhaling te reguleer. Soos ek sê, mense met angsaanvalle, jy hyperventilate en dan dop jy om. En, ja, dis te vinnig. Dis net te veel suurstof. Nee. So reguleer dit dan net, doen tellings saam met hulle, doen tellings vir jouself en jou brein, oefen jou eie brein om jouself te help wanneer jy in 'n situasie kom wat nie so lekker is nie. Nou, alternatiewe neusgat asemhaling, dit klink pragtig in Afrikaans. Maak jou neusgat liggies toe, dan asem jy in deur die oop neusgat. Maak dan die ander neusgat toe en laat die ander een los en asem uit. Jy herhaal dit en jy wissel elke keer van kante. Dit bring balans en fokus. Ek het al 'n hele klomp goedjies deur die jare deurgegaan ten opsigte van asemhaling en so, en ja, daar spesifieke dinge, wat sekere dele van jou brein in
werking stel Ja, as jy aktiveer. daar's die regte woord. As jy op die regte manier asemhaal. As die een kant van jou neus heeltyd toe is, dan is daar goedjies wat nie in balans is by die brein nie. Nou, oggendasemhaling is neem 10 diep maag asems onmiddellik nadat jy wakker geword het in. Dit gee die toon aan vir kalmte deur die dag. Hier het hulle so 'n notatjie vir stapmeditasie. Jy loop stadig terwyl jy stappe met die asem koördineer. So jy asem in vir 3 tree, uit vir 3 tree. In vir 3 tree, uit vir 3 tree. Dan verbeter jy bewustheid. Ja. You living ek in the meen, moment. Daai wat jy na 'n mall toe stap of 'n shopping center of jy besluit het om gou van punt A na punt B toe te stap van jou werk af of jy wil net gaan na 'n plek toe gaan. Oefen daai, dit is 'n baie goeie ding om te sommer op daai terwyl jy stadium die te doen. vloer was, terwyl jy rondom die huis stap Gras of sny. was goed was. Ja, doen iets vir jouself wat baie goed is. Dit is nou nie so lekker. Ek weet nie, baie mense hou daarvan om skoolg te was. Jy het altyd gesê, maar ek weet jy het intussen jou mind verander daaroor. Ja, dis 'n chore. Skottelgoed was is, wat het jy gesê? Maar dit was meditasie Nee, geweest. jy het gesê dit was, wat het jy dit genoem? Dis vir jou? Nou kry ek nie die Ja, woord nie, traag te man. dink wat dit is wat. Dit was eintlik soos Dis ontspannend vir jou. Dis Ja. ontspannend vir jou. Nee. Dis 'n Skoolgoed chore. was is nie vir my so nie. En ek dink jy het ook al nou jou mind gechange daaroor. nou hierdie ene, ja nee ek het. Nou hierdie ene is daar nie net vir die mense wat by Mosselbaai bly nie. Ja, oseaans in asemhaling. Maak 'n whoosh geluid terwyl jy uitasem. Die meeste van ons het al daai movie gesien dat hulle sê woesa, nee, dan raak jy net sommer ontslaaf van daai verskriklike emosies wat opgebou is. So jy maak 'n whoosh geluid terwyl jy Ja, uitasem. dit kom van Bad Boys af. En ja, dan verbeel jy jou dat golwe op die kus neerstort. Hulle sê die strelende beeldspraak ontlok ontspanning. So dis dis wat ons doen as ons moeg is na iets, né? Nee? Ja. Dit kom sommer outomaties. Nou 'n bekende persoon wat of nee, Baie bekende. 'n baie bekende. Wêreldwye bekende figuur. Yes, Ja. Wim Hof. Hy het ook al baie tegnieke, baie video's, baie The boeke ook al Iceman, geskryf, The Iceman, actually. oor hoe om asem te haal. Nou, net om jou die idee te gee van Wim Hof. Hy is in die Noordpool op ys, the Iceman, en dan sit hy met net 'n kort broekie aan en hy haal asem Ja, en hy kry nie koud hy het die nie. Himalayan berge, hy het dit uitgeklim in 'n kort broek en ek dink nie eens hy het 'n hempie aangehad nie. Glad So nie. hy doen al hierdie dit- ysbaddens en al hierdie En goedjies. dit het gegaan alles oor asemhaling. Asemhaling. As jy op die regte manier asemhaal, dis wat ek net nou ook genoem het van toe ek in hierdie extreme weather situasie vasgevang was. Daai asemhalingstegnieke het my regtig my stert gered. Nou kom ons kyk 'n bietjie wat sê Wim Hof. Wim Hof is bekend vir sy vermoë om vriestemperature te weerstaan deur gespesialiseerde asemhalingstegnieke te gebruik. Sy metode behels 3 hoofkomponente: koue terapie, asemhaling en toewyding. Pragties. Sy asemhalingstegniek bestaan uit 30 tot 40 vinnige asemhalings. Elke keer volledig uitasem. So as ek nou reg het, né? Nou dit hiperventileer die liggaam. Na die vinnige asemhaling asem jy diep in en behou die asem so lank as gemaklik. Asem dan stadig uit en breek voor jy normale asemhaling Dis daai hervat. asemhaling wat ek gedoen het. Daai en dan Ja, maar dis dieper as wat jy nou. Nee, maar ek wil net die speaker net hard Ja, blaas met. ja, dit gaan nie goed klink. Daar word geglo dat hierdie beheerde hiperventilasie suurstofversadiging verhoog, Ja. adrenalien 'n hupstoot gee en vaskonstruksie veroorsaak wat jou toelaat om kouer temperature te weerstaan. Ja. Daar word ook gedink dat die vinnige asemhaling help om energievlakke te verhoog, inflammasie te verminder en die simpatiese senuweestelsel te aktiveer. Daar word gesê dat herhalende oefening die rooi bloedstelling verhoog en CO2 vlakke mettertyd verlaag. Wim Hof beweer konsekwente praktyk het voordelige uitwerking op die kardiovaskulêre, senuwee en immuunstelsels. Hy beveel aan dat sy gespesialiseerde asemhalingstegniek onder leiding of mediese toesig
beoefen word, veral deur diegene wat nuut is met die metode. Om die vinnige asemhaling te oordoen, kan lei tot duiseligheid of floute. So dis hoe jy nou genoem het van hyperventilate. Jy val neer, jy is te vinnig met jou asemhaling, jou Dit moet liggaam op die kan dit regte manier Yes. gedoen word, ja. Benewens koue terapie en asemwerk beklemtoon Winhof die geestelike komponent van fokus en bewustheid as die sleutel tot sy vermoëns en die voordele van sy tegniek. So ja, Winhof het regtig goeie ondervinding wat asemhalingstegnieke Hy betref. is die pa van hierdie hele movement. Dit is superhuman ervaring op asemwerk. Yes, en ek dink jy moet ons 'n bietjie meer invertel van die superhuman ervaring Ja, op dis waar asemwerk. ek daai the superhuman konsep daar op Gaia wat hulle dit aan het. Hulle het al hierdie verskillende tegnieke wat jy kan doen met YouTube dit. fire breathing en al sulke tipe van goedjies. Ja, dit is moeilik om hulle te kry want hulle is baie gespesialiseer, maar Yes. dit is regtig. Maar ek meen selfs YouTube het net 'n kort snippetjies. Dis wat ek nou bedoel, net om 'n idee te kry. Ja, ek praat nou van fire breathing en hier kom dit nou sommer eerste op. Dit's 4 asemhalings. Fire breathing behels die neem van 'n mondvol brandstof, gewoonlik 'n vloeistof soos kerosien of alkohol, om dit uit die mond uit te spuit en dit dan aan te steek om vlam te skep. Dit is 'n uiterste gevaarlike praktyk en word nie aanbeveel nie. Ja, dis daai wat ons sal sien by 'n sirkus of so waar die mense Ja, dit gebruik. maar dit is nie eintlik die fire breathing waarvan ons nee, praat nie. ons kom daarby. Ons praat die fire breathing wat hulle van praat is 'n spesifieke tegniek wat hulle vir jou leer om asem te haal, en elke spesifieke tegniek wat hulle dan vir jou leer bevorder dan iets anderste. Nou, vinnige sirkelasemhalings is 'n tegniek wat deur spelers van blaasinstrumente gebruik word om aaneenlopende klank te skep sonder om asem te stop. Dit behels dat jy vinnig deur die neus inasem en in 'n bestendige stroom uit die mond uitasem deur die wange as blaasbalke te gebruik. Holotropiese asemhaling is ontwikkel deur Stanislav Grof en behels versnelde, dieper asemhaling met spesifieke musiek wat ontwerp is om toegang tot nie gewone bewustheidstoestande te verkry en 'n transcendental ervaring te ontketen. Hierdie Afrikaanse woorde is baie erg vir my, dis baie beter in Engels, ons weet dan waarvan ons praat. Nou die Tumo-asemhaling is 'n Tibetaanse boeddhistiese meditasietegniek. En asseblief, ons bevorder nie enige geloof of enige goeders hierso nie. Daar's net sekere asemhalingstegnieke wat deur sekere mense beoefen word wat hulle gesien het werk. Also ek noem dit nou vroeër, Jay Shetty was ook 'n geleerde monk. Ja. So dit is hoe hy sy meditasie en asemhalingstegnieke ook geleer het deur Ja. dit. Dit is 'n kragtige asemhalingsmanoeuvre en dit behels wat na bewering psigiese hitte of innerlike vuur genereer wat praktisyns toelaat om koue, nat lakens oor hulle liggaam te droog. So daai is ook healing. Dit bring dan vuur binne in jou liggaam soos vuurhitte wat dan help om inflammasie en alles uit te werk, nie? Nou die pranayama verwys na verskeie yogiese asemhalingsoefeninge wat die asem manipuleer om energie, liggaam en gees te beïnvloed. Tegnieke soos Kapalabhati, en ek gaan nie die ander een noem nie, gebruik sterk gedwonge uitasemings. Pastrika. Ja, Wim Hof se metode veroorsaak beheerde hiperventilasie deur vinnige diep asemhaling. Daar word beweer dat dit oksigenerasie verbeter, adrenalien verhoog en die simpatiese senuweestelsel aktiveer. Nou, Breath of Fire is 'n vorm van aktiewe, gekoppelde asemhaling deur skerp uitasemings en pomp van die naaltjie. Dit het ten doel om die liggaam warm te maak, energie te stimuleer en die interne organe te reinig. Yes, sê. Ja. Wat? Ek sê 'n mond vol nie, maar wat 'n long vol van 'n mond asem. vol en 'n lang asem. Ja, ek moes nou baie mooi Suurstof. asemhaal dat ek al daai interessante, lang, ingewikkelde woorde kon sê. Ja, ons hoop jy het Bietjie notas geneem. Ja, ingeneem en asemhaling gedoen saam. Ja. So wat ons gesels het, maar oefen dit. Elke Pas dag. dit toe. Dit Waarof? wys net hoe jou lewe kan verander. As jy in elk geval, ek het nou met Karen ook al gepraat, baie mense weet nie altyd waar om te begin as hulle sê hulle wil exercise, hulle wil oefening doen. As jy nuwejaars voorneme het en jy sê ek wil by die gym aansluit of ek wil beter eet, om gewig te verloor, om myself reg te ruk. Jou eerste stap wat jy moet doen
Ja. Asemhaling. Asemhaling help ook so verskriklik baie dat die oomblik wanneer jy begin draf, die oomblik wanneer jy begin gewigte optel, die oomblik wanneer jy oefeninge begin doen, hoe om jou liggaam te ek sou sê stabiliseer, hoe om jou liggaam volkome te hou om reg in te asem, reg uit te asem. Die oomblik wanneer jy dit het, want as jy iets swaars optel wat baie swaar is jy geneig om jou asem in te hou. Ja, jy kan 'n aardbars. Absoluut, en dis heeltemal verkeerd. As jy iets swaars optel, blaas jy uit. As jy nie gewig in jou het, dan haal jy asem in. So dis basically soos om te sê, as jy op 'n bench press lê, en jy het daai gewig ysterbaar in jou hand, en jy wil hom optel, dan blaas jy uit om jou gewig uit te stoot. En jy haal asem in as jy hom liggies sak. So met dieselfde beweging, uit, op, in, af. Dieselfde. Maar Daar sê bietjie 'n paar tips vir die lewe. soos wat ons oor asemhaling gesels het, is ons asem tot 3 uur toe ook al weet tot op 'n einde. Ons tydjie is klaar. Kan jy dit glo? Nou ons gaan vir ons kollega Paul Amas weer oorgee. Hy gaan julle verder vat in die afternoon drive in en so lekker musiek, geselskap en alles wat net hier op Eden FM plaasvind vir julle weer verder vorentoe vat. Nou ja, ons groet julle. Ja, Hier en uit ons Mossel sien Bay se julle. ateljee uit. En ons sien julle. Ja, volgende week, Ons sien julle Love volgende Day. week Woensdag op Love Day, soos Deon sê. Heerlike week. Valentynsdag. Goed gaan julle. Ek is Deon. En ek is Karen. Tot volgende week toe. Lekker Bly dag. veilig en goed gaan.